Begin dan eerder jou Maandag met hierdie seën. Sê dit hardop in jou kombuis. Die Here sal my seën en my beskerm. Fluister dit in jou motor. Die Here is my vrede. Laat die liturgie van die erediens die liturgie van jou lewe word. Mag jy vanoggend die seën werklik ontvang. Nie net met jou ore nie, maar met jou hart, met jou liggaam, met jou lewe. Want God se woorde, sy eerste woorde aan jou is altyd genade. En sy laaste woord aan jou is vrede. Dis hoe jy ook moet leef. Begin by God se guns en eindig in sy vrede. Mag die seën van die Here vandag en elke dag die eerste en die laaste woord in jou lewe wees. Amen.